groter skou hier in Joop met die PB Brota groene. Julle kan gerus daar 'n draai kom maak. Volgende week, Saterdag, Sondag, groot geleentheid. Waar te draai daarso, dan kom kyk by my iets wat jy nog nie weer van tevore gesien het nie. Prachtigste hoe voertuie wat daar gaan wees. Hierdie is 'n geleentheid wat eenmaal 'n jaar in George gehou word en word baie sterk ondersteun deur die George munisipaliteit. So maak daar 'n draai asseblief. Volgende week, naweek, Saterdagoggend, Saterdag die hele dag. En daar die ding daar saam gaan doen dan nog 'n groot makkiekie. So kom kuier asseblief vir hom. Ne pile ilala?
quando eu vou, eu nem sei levar tudo, eu vou falar com o Jesus. Ok. Se você não me apresentar, eu vou falar com o Jesus. Vamos lá. Babuza wantwana abantwana laba ncane bazongena la gate labantu abakhulu bazokhipha 50 rand Dumela mfundisi kunjani